Vandag kuier ons bietjie by Hoërskool Swartkop en hulle is besig om gees te vang vir môre se versekerbekerwedstryd. Kom ons gaan kyk bietjie wat doen hulle. Nadat ek vandag hier was, sien ek so uit na môre want hier is 'n ongelooflike gees, maar dis nie gees wat die wedstryd wen nie. Raymond, kaptein van die eerste span, waarna sien jy uit na môre? Ek sien uit om weer saam met my broers op die veld te gaan en weer te speel. Ons sien uit môre vir môre se game. Ons het hulle lekker captains gister gehad, so ons sien uit vir môre. Raymond, wat het ons gesien nou net hier so met die swaarde en die caps? Dis ons capping en swaard ceremony. Die caps is as jy 5 games vir die eerste span opdraag en die swaard is as jy 20 games vir die eerste span opdraag. Ja, hier is baie traditie by die skool, maar môre middag 12:30 speel hulle net hier so by Swartkop. As jy nie kan wees nie, kyk op kyk net.